Goeiemôre graad 11. Les 18 vir geskiedenis. Ons is nog steeds by onderwerp 5. Vandag gaan ons eerstens net kyk na die huiswerk wat jy gehad het uit die vorige les en dan kyk ons verder na apartheid in Suid-Afrika. Reg, nou jou huiswerk was gewees, omskryf die term apartheid en doen navorsing oor die bekendste apartheidswette. Nou volgens julle gunsteling bron Wikipedia sê hulle dat apartheid kan soms geëufemiseer word tot afsonderlike ontwikkeling en verwys na 'n politieke bestel, ideologie en beleid wat op rasseklassifikasie gegrond is en tussen 1948 en 1994 as amptelike beleid in Suid-Afrika geld het. Die woord apartheid dui oorspronkelik op 'n toestand van apart of afgesonder wees, net soos wat die woord maar basies vir ons sê. Die enigste probleem wat ek regtig het met tot en met 1994 is apartheid is begin was sedert 1987 het hulle begin om apartheidswette af te stel. Wel vroeër as dit al begin om apartheidswette af te stel, maar in 1987 het hulle al begin met samesprekings om die apartheidsbeleid van Suid-Afrika te beëindig. Reg en soos byvoorbeeld meneer Nelson Mandela wat in 1990 uit die tronk vrygelaat is. So in 1994 was maar net die amptelike einde daarvan. Reg, apartheidswette. Net 'n paar van die belangrikstes, nou die wet op verbod van gemengde huwelike. Nou dit het basies behels dat huwelike tussen blankes en nie-blankes was verbied gewees. En dan nou die ontugwet wat hierdie eerste wet op verbod van gemengde huwelike maar net basies versterk het, het gesê dat daar nie 'n seksuele verhouding tussen 'n blanke persoon en 'n nie-blanke persoon mag wees nie. En die polisie het selfs so ver gegaan as om mense wat verdink is daarvan dat hulle 'n verhouding oor die rasgrens het hulle in hegtenis geneem. En mense se privaatheid is geskend, hulle menseregte, hulle huise is binnengedring. Nou die wet op bevolkingsregistrasie by die geboorte van 'n persoon is hy geklassifiseer as blank, indeer, swart of kleerling. Die groepsgebiede wet wat bepaal het dat sekere rasgroepe in sekere gebiede moet bly. En dan die sensuurwet, dit het basies, alle media is eers na gekyk en dan is het of heeltemal net glad nie toegelaat nie, of dit is onder sensuur geplaas met ander woorde dat jy kon het by 'n bibliotheek kry, as ek ons sê byvoorbeeld 'n boek wat iemand geskryf het, kon jy nog steeds by die bibliotheek kry, maar daar hy sou gestempel gewees het en gesê het, hy mag nie op die algemene rak wees nie, dit moet deur navraag by 'n toonbank gaan haal word. Dan was daar ook die wet op bantu onderwys van 1953, wat bepaal het dat swart mense slegs 'n basiese onderrig ontvang, hulle het ook nie al die finansiële bystand van die staat afgekry om skool te gaan nie, en dan ook die wet op afsonderlike geriewe. Al was byvoorbeeld wette ingestel waar blanke mense het 'n ry gehad waarin hulle kon gaan staan en dan nie-blankes het 'n ander ry gehad waarin hulle kon moes gaan staan, veral dit het begin by poskantore. Want daai tyd het mense nog baie by 'n poskantoor gekom vir verskillende sake, nie net om 'n brief te gaan pos nie, jy kon gaan geld bank het by die poskantoor. Reg, net twee van die bordjies wat gesien kon word tydens die apartheidstyd, die ene aan die linkerkant in die stad van Durban, onder seksie 37 van die Durban se strandwette, is hierdie area slegs gereserveer vir wit mense. Dan aan die regterkant, white persons only, net blankes, dan is daar ook geen honde toegelaat daar nie. Baie van die
Borkies aan die begin het nie gepraat van blanke of van wit nie, hulle het gepraat van Europeans only, omdat blanke mense hulle oorsprong uit Europa gekry het. Reg, as ons nou net kyk daar na die tydlyn van apartheid, in 1948 het die Nasionale Party aan bewind gekom, deur dan die hervormde of die nuwe Nasionale Party. In 1949 is die wet op verbod van gemengde huwelike en afsonderlike trou by poskantore vir blankes en nie-blankes aanvaar. In 1950 het hulle die wet op bevolkingsregistrasie, beroepsgebiede en die onderdrukking van kommunisme en die moraliteitswette ingestel. In 1951 is die wet op afsonderlike verteenwoordiging van kiesers en die wet op bantu-owerhede ingestel. 1953 die wet op afsonderlike geriewe. 1954 het die Tomlinson-kommissie lê die Tomlinson-verslag voor waarin aanbeveel word dat afsonderlike ontwikkeling as landsbeleid aanvaar word en die verslag beveel aan dat meer as 200 miljoen rand in die volgende 10 jaar belê moet word vir die ontwikkeling van swart gebiede. Nou dit het die wet op hervestiging van naturelle aanvaar. In 1955 het soveel as 2884 afgevaardigdes woon die Congress of the People in 1955 in Kliptown by, waar die Vryheidsmanifest, wat dan nou die Freedom Charter, saamgestel is, en die wet op ontwikkeling van groepsgebiede word aanvaar. Hulle sal onthou dat in 1955 het hulle by Kliptown by mekaar gekom en die Freedom Charter saamgestel, wat eindelijk maar Suid-Afrika's grondwet vandag is grootliks gebaseer op dit wat hulle in 1905 en die swart mense natuurlik in 1955 gesê het, hulle wil hê dit moet volgens werk. Is daai ene wat praat van we the people of South Africa united in our diversity en dit wat daarop volg. Nou na die tweede of die derde dag het die polisie die 300.000 mense wat daar by mekaar gekom het uit mekaar gejaag, maar nogtans is hierdie Freedom Charter opgestel. In 1956 het apartheid op busdienste toegepas, die naturelle, die verbod op interdikte wet word aanvaar. In 1959 word die wet op Bantu beleggingskorporasie saamgestel. Reg, dan in 1961 tot 69 het swart mense word doodgeskiet en 180 gewond tydens die Sharpeville voorval, dis nou in 1960. In 1961 het die wet op gemeenskaplike kleerlingreservate, die wet op behoud van kleerlinggebiede en die wet op stedelike bantoerade gekom. In 1966 het distrik 6 in Kaapstad word as 'n blanke gebied verklaar en ongeveer 150.000 anderskleeriges word teesinnig elders hervestig. In 1976 het die skooliere opstand word gewelddadig deur die polisie traangas en honde gebruik teen skoolkinders wat teen Afrikaans as voertaal in swart skole betoog. Talle kinders waaronder Hector Petersen word deur die polisie doodgeskiet. Dit was nou natuurlik die Soweto opstand van 16 Junie 1976. 1977 het die Tronkommissie bevind dat die Westminster stelsel 'n hindernis is tot goeie regering in 'n multikulturele en plurale samelewing soos Suid-Afrika en maak grondwetlike aanbevelings. En in 1984, na die ja-stem in 'n referendum onder wit kiesers, word 'n nuwe grondwet en die driekamerparlement in plek gestel. Die driekamerparlement wat toe nou bestaan het uit wit mense of blankes, Indiër mense en kleerlinge, swart mense is nog steeds heeltemal uitgelaat. In 1985, na die onluste wat in September 1984 uitgebreek het, nie onder beheer gebring kan word nie, word die eerste noodtoestand in Julie 1985 afgekondig. Noodtoestand, baie soos wat ons vandag het met hierdie grendeltydperk, daar is beperkings geplaas op die beweging van mense, jy brandstofstasies, petrolstasies byvoorbeeld het gesluit 6 uur die aand, jy kon eers weer 6 uur die volgende oggend brandstof ingooi. In Junie 1986 word 'n nuwe noodtoestand afgekondig wat streng beperkings op die media plaas.
jong swart mense bekend as die Comrades, begin ander swart mense wat daarvan verdink word dat hulle met die apartheidsregering saamwerk of nie by die stryd daarteen wil aansluit nie doodmaak. In 1987 het 'n groep gemagtigde Afrikaanssprekendes ontmoet met die ANC-leiers tydens die Dakar-beraad. In 1990, op 2 Februarie, kondig president F.W. de Klerk by die opening van die parlement aan dat die ANC en ander groepe ontperk sou word, of ontban eerder sou word, en dat Nelson Mandela vrygelaat sou word. En dan op 11 Februarie 1990 word anti-apartheid stryder Nelson Mandela, wat vir 27 jaar lank in 'n politieke gevangene was, uit die Victor Verster gevangenis in die Parel, Suid-Afrika, vrygelaat. In 1991 het ons die CODESA-samensprekings, wat op 20 Desember begin het, CODESA, wat staan vir die Convention for a Democratic South Africa, die Konvensie vir 'n Demokratiese Suid-Afrika, die Afrikaanse bewoording daarvan. En in 1992 het wit Suid-Afrikaners gestem op 18 Maart in 'n omstrede referendum met 'n oorweldigende meerderheid van amper 70% ten gunste van volgehoue samesprekings vir die daarstel van 'n volwaardige demokrasie in Suid-Afrika. En dan in 1994 het ons die eerste nie-rassige demokratiese verkiesing. Die ANC kom in bewind. Suid-Afrika word die enigste land in die wêreld waar wetgewing soos regstellende aksie ten gunste van die meerderheid in plek gesit word. En rasseklassifikasie duur voort met die gevolglike benadering van sekere rassegroepe. Reg, nou, as ons nou gaan kyk na waar hierdie ding nie heeltemal begin het nie, ons het ons nou in die vorige les al gesien dat apartheid het sy oorsprong eintlik so ver terug as die vroeë 1900s al, maar die nasionale party oorwinning dan nou in 1948, toe D.F. Malan se herenigde nasionale party, die Verenigde Party onder leiding van Smuts, dis nou Jan Smuts, geklop het, was Suid-Afrika reeds tot 'n groot mate 'n gesegregeerde land, gesegregeer, of segregasie wat nou sê verdeeld of apart, nê. Nee. Die beleid van apartheid is geïnstitutionaliseer en segregasie is uitgebrei wat dit meer skadelik vir die swart meerderheid gemaak het. Dit was vasgevang deur wette wat alle aspekte van die alledaagse lewe gedek het. Nou kom ons staan net gou 'n bietjie stil hierso. Dit was nodig gewees om wette in te stel om apartheid af te dwing, want dit is so goed as ek sê vir julle, maandag as jy skool toe kom, moet jy elkeen moet 'n pink pullover dra. Nou dan gaan jy vir my lag en jy gaan vir my sê, maar meneer, ek gaan nie. Jy gaan nie noodwendig sê ek gaan nie, jy gaan dit net nie doen nie. Maar as ons dit 'n skool reël maak of in die 'n skoolwet maak wat sê dat jy elke dag moet 'n pullover aantrek, dan gaan jy begin om dit te doen. Maar ons kan dit ook nie net daar los nie. Ons moet hierdie wet enforce, as ek die Engelse woord kan gebruik. Ek moet 'n polisieman by die hek sit en kyk en om te kyk dat jy jou pink pullover aantrek en dan gaan jy dit begin doen. As jy dit nie doen nie, gaan die polisieman jou, hy gaan vir jou, as dit nou in die apartheidstyd was, gaan hy jou dalk met 'n stok slaan, maar hy gaan vir jou moeilikheid gee en dan gaan jy begin om jou pink pullover te dra. Nou, hierdie wette het beperk alle mag tot wit mense. Daar is gesegregeerde onderwijs, met ander woorde, daar is blanke skole en nie blanke skole. Beskerming van wit mense in die arbeidsmark, met ander woorde, wit mense het geskoolde werk gekry, swart mense is ongeskoolde werk aangebied. Instromingsbeheer wat swart mense se beweging na die stede beperk het, onthou hulle het ons nou later die tuislandwette ingestel en mense moes pasboeke gedra het om hulle bewegings te beheer. Die daarstelling van reservate vir Afrikane, dit was skoei op reservate wat gedurende die koloniale tydperk bestaan het, soos wat ons vroeër in die les gesien het, en ook wit oorheersing en heerskappy is verseker deur apartheid. As ons nou net verder weer gaan kyk na hoe verskil apartheid van segregasie, segregasie is 'n koloniale beleid. Die Europeërs het hulle self beter en meer beskaafd geag as die inboorlinge of die inheemse mense. Die rassistiese ideaal van Europeërs was om die inheemse mense te onderwerp en apart te woon. Nou, dit het ons in die vorige afdeling gesien toe ons na eufemisme gekyk het en na
hoe hulle dit in Australië gedoen het byvoorbeeld. Apartheid dan was uniek aan Suid-Afrika. Ek sou nie sê dit was apartheid was heeltemal uniek aan Suid-Afrika nie. Ons het die naam apartheid daaraan gekoppel, maar soos ons ook in die vorige les en die les voor dit gesien het dat daar was segregasie maar in Amerika en in Europa ook gewees. Nou, dit is wetlik en polities deur die Nationale Party 1948 afgedwing. Die beleid is rigied en meedoenloos of afgedwing deur baie wette. En deur swart mense van hulle stemreg te ontneem en onderdrukking van die swart meerderheid het die wit minderheidsregering in beheer gebly. Reg, nou die verset van segregasie en apartheid ingeneem. Albei is op rasisme gegrond, albei het gemik om swart mense ekonomies uit te byt, albei is geskoei op 'n vrees by wit mense dat gewelddadige landwye opstande van die swart meerderheid in Suid-Afrika sou plaasvind. In Mei 1948 wen die Nasionale Party onder leiding van D.F. Malan die verkiesing en word die beleid van apartheid van stapel gestuur. Die Nasionale Party se beleid het in doel gehad om deur middel van rassenskeiding die mag in die hande van die wit bevolking en in besonder die Afrikaners te hou. Die hele reeks wette is uitgevaardig wat afsonderlike ontwikkeling op ekonomiese, politieke, geografiese en sosiale vlak sou verseker. En dit was die begin van die apartheidsera wat van 1948 tot April 1994 sou duur, toe die eerste algemene demokratiese verkiesing in Suid-Afrika gehou is. Ons het alles hierdie al vroeër in die les behandel. Hierso is maar net vir jou die statistiek van hoe die verkiesings afgeloop het in 1943. Was die Verenigde Party nog aan bewind gewees, daar het kan jy sien het hulle 89 setels gehad in die parlement, waar die Herenigde Nasionale Party of die HNP net 43 setels gehad het, excuse, en in 1948 het die prentjie 'n bietjie verander. Die Verenigde Party het net 65 setels gehad en die Herenigde Nasionale Party 70 setels. So met 'n meerderheidsverkiesing het die Nasionale Party toe dan nou in bewind gekom. Die NP het 'n nuwe regering onder leiding van D.F. Malan gevorm, terwyl die Verenigde Party die amptelike opposisie geword het. Dit is dan nou in 1948. Reg Graad 11, dankie vir jou tyd. Gaan in vrede, ons sien mekaar met die volgende les.